Okay, let's do it. Okay, it's all looking in the middle of it. Ja, lekker. Dan wonder ek nou, hulle sê as jy die subjects wil hê, dan moet jy dit na die maar hierdie is seker fyn. Nou weet ek nou nie, moet ek dit sideways. The little chocolate was not named. Nog een. Ja. Me preguntaron, Alles Harry Potter materiaal. Maar ek het nou klaar begin en uitkyk vir iets wat. Wat is dit voor? Ja. Nou, is niet. Oké, ek Daar's 'n mark ook nog. Ja, so dis 'n eetplek waar die eetplekkies is. Baie jong. Hier sal ek 'n UK flaggie kry. Ja, nee, kom maar. Ek dink ek moet 'n bietjie laag kom. Dis heeltemal so hoog. Ja. Met die kyk dan. Nine and 3/4. Ek was op die plan om te gaan. Is dit nou net hierdie een staaltjie? Ja, daar eindig, né? Okay. Ja, dat is het dan. Dat is dan. Ja, wacht even. Goedemorgen, Tom. Lekker fried cheese toast. Cheers. The please. Shambles.